Plantasietieners, ons is hier om die Plantasie Sondag lesse, wat nou obviously nie bygewoon kan word nie, om dit aan te bied en dit nog steeds vir julle te gee. So, want ons voel dit is nogals belangrik om in te bou, nie, nie? Yeah! Ja, so, ek is Carmen. Ek is Annie. En ons is deel van die crew, so ja, so kom ons begin. Ek dink ons moet begin deur te bid. Gaan jy vir ons bid? Ek sal. Okay, cool. Here, dankie vir die voorreg dat ons in die teenwoordigheid kan wees. Here, dankie dat U ons geseën het met hierdie tegnologie. Here, ek bid dat U in ons almal se harte sal werk deur elke een van hierdie lesse wat ons doen en dat die Heilige Gees vrylik deur ons sal vloei. Here, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie. Okay, so ons gaan nou begin met die les van wedergeboorte. Yeah. Ja, daar is 'n verskil in wedergeboorte as in mense wat sê, ag ja, ek is 'n Christen, want ek gaan kerk toe, en dan is daar actual wedergeboorte, wat beteken, jy is 'n kind van God. So, ek wil hê in hierdie tyd, wat ons saam met julle is, wil ek hê julle moet julle Bybel sê, of julle moet julle fone met julle Bybels op hê, obviously soos daai brein icon, Holy Bible, YouVersion. Graag. So, indien julle dit by julle het, ons kernvers is Handelinge 20 vers 21. So, julle kan saam met my blaai of saam met my skraal. Maar kom ons lees dit en hoor wat sê hulle. Ek het een boodskap vir Jode en Grieke gehad, dat hulle tot God moet bekeer en in ons Here Jesus moet glo. So, dit is die kern van bekeer en wedergeboorte. So, hoekom is dit nodig en wat is die verskil, wat is dit nou eintlik? So, hoekom is ek nie eintlik 'n kind van God as ek gaan aan 'n kerk toe? Of ek lees my Bybel, of ek doen goed, so obviously moet ek 'n kind van die Here wees. So, hierso is dit. Adam en Eva in die tuin van Eden het gesondig. Hulle het gemaak dat ons toe nou 'n skeiding het tussen ons en God die Vader en sonde bring dood. So, 'n ander goeie vers om te hê is Romeine 6 vers 23 wat sê die gevolg van sonde is die dood. So nou gaan mense vir my sê ook soos Hennie dat okay, so die coronavirus het nou gekom omdat mense sondig en nou straf God hulle. Glad nie. Dit is nie God nie. As jy 'n kind van die Here is, is jy in die Nuwe Testament en God is genadig. So God straf ons nie met siektes nie. Ja. Dis die overall gevolg van sonde in hierdie wêreld vanaf die sondeval. Maar die great news is there's good news. Good news, en dit is die good news wat ons versprei die evangelie. Yeah. Jesus. God het 'n plan gehad. Jesus het gekom, en een van die dae is dit Paasfees, want ons vier Jesus se kruisiging en sy opstanding. Yes. Want hy het gekom aarde toe, die Seun van God het mens geword. Hy het aarde toe gekom, en hy het aan 'n kruis kom sterf, vir mense wat nie eers in hom geglo het nie. Maar dit is hoe lief hy my en jou het. Hy het jou ook lief hê. Iemand het my lief. Ja. So. En julle. Ja. So. Hy het aarde toe gekom. Almal ken Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Wat is die ewige lewe? Johannes sê vir ons die ewige lewe is om vir God die Vader te kan ken. Ja. So basies is dit ons, die wêreld en God die Vader. Ja. Dit was so gewees met Adam en Eva. Adam en Eva sondig en daar's 'n gap. So dis wat sonde in ons lewe doen. Dit maak daai gaping tussen ons en God al hoe groter en groter en groter. Ja. En hoor my, almal het gesondig en is ver van God af. Ja. As jy dink, my lewe is okay, ek doen nie te veel verkeerd nie, ek het nie eintlik sonde nie. Ons almal word gebore in sonde as gevolg van die sonde. Adam en Eva, wat hulle gedoen het. So nou kom Jesus, en Jesus is soos die kruis, maak 'n brug. Ja. So om in Jesus te glo en hom te aanvaar, ja, maak dit moontlik vir ons om weer 'n verhouding met God te kan hê.
Amazing. Yes. So, hoe word ons een kind van die Here? Wat is wedergeboorte? Wat is bekering? Ons moet, punt nummer 1, jammer sê. So, ek is seker van allemaal al gehoor van die woord repent. Repentance. Repentance. Yes. Repentance beteken om te sê, oh my word, okay, ek is jammer, ek weet ek ben verkeerd. En dan nie aan te hou, net elke keer te sê, want ek weet, soos wanneer my kinders beklaai, dan sal ek sê, hoor jy so, gaan sê vir jou sister jammer, as het soos ek jammer, en dan gaan doen hulle dit net weer. Ja. Dit is nie repentance nie. Ja. Repentance beteken om regtig jammer te wees, en dan om te draai, weg te draai van dit wat jy verkeerd doen, en te draai na God toe, en regtig jammer in jou hart te wees, en nie verder aan te gaan nie. Ja. Dis nie jammer, en gaan maar net aan nie, want God gaan my vergewe, daar is genade, jy weet, nee, jy is waarlik jammer, dis stap 1, en stap 2 is, om dan in Jesus te glo en om te volg. Daar is een verskil in Jesus net glo en sê, ja, ek weet, hy is daar, maar daar is op een ander ding van, om hom te volg, om te aanvaar as jou saligmaker, as jou redder, as jou redeemer, ja. En rare verhouding met hom te hê. Ja. En dit is nie altyd makkelijk nie, dit is moeilik, maar Jesus help ons. Die Bybel sê baie spesifiek, wanneer ons zwak is, is hy sterk. Ja. So ek weet, vir alles mens moeg is, en vir al nou, jy weet, allemaal gaan soos mal te kere, en hulle is in een koop frenzy, ek was jy onlangs in die winkels. Oh my word, crazy. Crazy. En so dit is makkelijk om saam met hierdie wereld meegesleer te word. Ja. En dan is het amper alsof die issues baie groter raak as die realiteit van Jesus. Ja. Maar dit is die ding, ons glo in hom, ons glo wat hy sê. 100%. So, ek wil hê, julle moet gaan blaai na Johannes 1 vers 12 toe. Ek het 'n boekmerkie hier so vir my. Ok, Johannes 1 vers 12 sê, aan almal wat hom echter aanvaar het, die wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Wow. Dis nie nou deur 'n natuurlijke proces wat hulle gebore is nie, en ook na aanleiding van die wilsbesluit van 'n man nie. Hulle is uit God gebore. Maar hy sê, wat hom aanvaar en in sy naam glo. So hier is die ding, as jy vanavond in 'n garage slaap, en nie, gaan jy morgen een kar wees? Nee. So ongelukkig, al gaan jy hoe baie kerk toe, al gee jy hoeveel geld vir mense, al gee jy hoeveel kos vir mense, al doen jy hoe goed, ons word nie kinders van God, deur dit wat ons doen nie, maar deur die feit, dat ons in hom glo, en ons levens neerlê, en vir hom teruggee. Ja. Oké, okay, so, ek wil hê, julle moet dit onthou, en ons gaan nou, julle gaan volgende week nog een les hê oor wedergeboorte, wat ons verder daaroor gaan praat. Maar ek wil hê, elkeen van julle moet regtig gaan dink, en dink soos, het ek regtig al my hart vir die Here gegee? Is ek regtig besig om 'n pad met hom te stap? En weet jy wat, dit maak nie so wat in jou lewe aangaan nie, dit maak nie saak waarmee jy sukkel nie, dit maak nie saak of jy 'n verslawing het nie, dit maak nie saak hoe baie dinge jy al verkeerd gedoen het nie, God het jou reeds vergewe, want toe hy aan die kruis gehang het, al was jy nog nie op hierdie aarde nie, het hy jou reeds in gedagte gehad, hy het gesterf en al die sonde en siektes van die wêreld op hom gevat, en elke persoon wat ooit op hierdie aarde sal wees en was, het hy in sy gedagtes gehad, so hy het jou in sy gedagtes gehad. So geen sonde in jou lewe is te groot vir hom om te vergewe nie. So ek wil hê, jy moet gaan dink hieroor, en indien jy nog nie jou hart vir die Here gegee het nie, wil ek hê dat jy 'n besluit moet maak, en vir hom moet sê, Here, ek is jammer, vergewe my, ek weet ek doen verkeerd, ek weet ek sondig,
Help my om dit nie meer te doen nie, en Here, ek gee my hart vir U. Ek gee my hart vir U, en U is my koning, en ek wil U leer ken. So, dit is hoe makkelijk dit is. God is nie vir jou kwaad nie, God hou niks teen jou nie, as jy vir hom vergifnis, hy vergewe jou. Hy vat jou sonde van weg van jou af, so ver soos wat die ooste van die weste af weg is. Dit is hoe ver hy dit wegvat. So moet nie toelaat dat iets in jou leven jou weerhou om jou hart vir die Here te gee nie. As jy nog nooit daai gebed gebid het nie, dan denk ek dit is tyd dat jy daai gebed doen. So ek moedig jou aan, maak daai besluit. Goed, Henny. Amen. Nou, jylle weet, ons het altyd een prakties op Plantasie Sondag. So hierdie prakties het ek dit goed gedink, net omdat ek self nie geweet het hoe nie, en ek is amper 38 jaar oud. So by the way, ek verjaar die 8 April in lockdown tyd. So, a Skype birthday party. So dink aan my in daai tyd, en jylle is meer as welkom vir my boodskapie te stuur. Maar ja, ok, so die prakties is, hoe om Bully Beef op te maak. Yes. En ek het vir Henny gevra, of hy het vir ons sal demonstreer. Ek het ook gewaarsku, hierdie is die enigste Bully Beef, want geloof dit of nie, die rakke is selfs leeg van Bully Beef, by die Spar, mense het dit ook opgekoop. So, my kinders het ook nie geweet hoe nie, en hulle paat hulle gewaas, so Henny, will you do us the honor, please open the Bully Beef. Kijk, of corned meat. Ja. So as voormalige koshuisbrak, vir julle koshuisbrakke daar buiten wat alke beter tegniek het, voel asseblief vry om vir ons julle tegnieke te deel, maar ek sal in my beste gee wat ek kan onthou om hierdie Bully Beef op te maak. Okay. So jy moet die plaatjie bo oplig, wat soos 'n toolkie is, dit lyk amper asof jy... Ek het nou gedoog, jy breek het af. Ja, jy breek dit af, jy moet dit soos oplig, dan breek het af, jy moet dit so hee, okay. En dan kan jy, as jy dit wil gebruik, ek sikkel partyke om die papier af te trek, en as jy, soos in die kos is, jy baie honger, die baie tyd nie, dan vang jy hom soms so bo, en jy kan die papier sommer net afskeer met hom, okay, dan trek jy hom af, die hele papiertjie, cool. Nee, okay, maar ek wil ook nie dit, so as jy die papiertje afgehaal het, gooi het asseblief in die drom. Ja, daai is denkbeeldige drom, hierdie kant, die is denkbeeldige drom, okay. En dan is hier so een plat plaaikie. Nou, hy wys in een richting. Jy gaan hom weer eens, kan jy, as jy naal het, kan jy hom effens oplig. As jy nie naal het nie, ek weet soos koshuis en sulke goed, is baie keer stressvol. So jy het nie naals nie. Oh, is met jy eet dit? Ja, oh, ja. Kos is min soos lockdown. As jy in lockdown is, jy kou jou naals, dis fine. Ek wil net sê, moet nie jou naals eet ja, nie. Ja, okay. Maar gebruik die toolkie as jy wil. Dan kan jy hom daar onder in haak. As jy nie naals het nie, jy moet hom net mooi vang. Of as jy naals... Oh, jy nie heen nie. Ek het kos by die huis, so... ek kan my naals gebruik. Ok? Dan moet jy die toolkie het een gleefie in. Soos, I don't know if you can see it. Maar die toolkie het een gleefie in. Dit is baie cool. Ok? Jy moet die toolkie so boop, skuif jy hom in, en jy draai hom in die teenoorgestelde richting van waar jy hy gewys het, so dat hy oprol, en dan kant toe gaan, so jy moet hom eers een bykie oprol, ok, cool, daar het hom nou, ok, so hy is nou opgerol aan die plaatjie vast wat daar was, in die teenoorgestelde richting aan wat hy gewys het, dan draai jy hom, hy het nie gebreek nie. Hy is vulling. Yes, alright, so daar is hy. Nou al wat ek doen is ek hou aan om te draai, al die pad in die ronde. Daar gaat hy. There she goes. Die vervaldatum is nog reg. Alright. So, jy moet kyk na die vervaldatum, want natuurlijk, voor het hier het jy. So, aangezien Bully Beef so min is, gaan ek vir Carmen vraag ek die helfte van hierdie een kan kry. Maar hy is oop, jy kan hom eet. So ek wil nou net die deel sê wat ek actually ook kan doen is, jy moet nou een mes vat en hom so half bykie losmaak en dan kan jy hom so bykie uitskit. Of jy kan hom net so skit totdat hy uitval, dit werk betek. Ek wil net sê, ek weet het lyk nie baie lekker nie en iemand het nou die dag gedink, soos Jenny en die gedink, dit is
hondekos, wat ek in die kos gesit het, maar dit is baie lekker as jy macaroni en kaas maak en jy sny dit in klein blokkies op en dan sit jy dit in macaroni en kaas en jy bak dit in die oond. So dit is eintlik baie lekker. Ek weet dit lyk nie baie lekker nie, my kinders was ook nie heeltemal sold daarop nie. Probeer dit. As jy dit nog nooit geëet het nie, vra vir jou ma om 'n blikkie te koop as hom weer is op die rak. En dan maak jy vir jou macaroni en kaas met 'n bully beef. Geniet het. Dankie julle. Enjoy. God bless.